Hallo Rikus. Goed en jy, groet ons al. Ons groet al. O ja, Maar ons die rol show het al al. begin. Wat wil jy doen? Hoorie, hoe gaan dit met jou? Hoor, dit gaan regtig baie goed met my, hoor. Hoorie. Kan net lekker sien dat ek het bietjie Ek en jy het draai. nou gister lekker golf gespeel. En jy het flippin goed gespeel, hoor. Regtig? Jy, jou handjies raak net warmer. Ek is mal oor die somer. Want Baie, jou baie handjies is lekker warm. Hoorie, ek het hom gister 'n bilie van 'n ronde gespeel, né? Hoorie, daai een gat, ek en Rikus, ons het Scramble Drive gespeel, het ons albei vir 'n tweede amper ingeslaan. So. Spin gekry, verby die gaatjie gerol. Ons step het nogal op, hoor. Ou voel so 'n bietjie meer professioneel deesdae op En die golfbaan. weet jy wanneer het jou golf vir my verbeter? Ja, laat ek hoor. Vandat jy weer begin drink het. Het jy Nee. gedrink die week? Ek het en ek het dronk gespeel ook. Ja. So dit is my geheim. Ek kom agter daar's geen senuwees nie. Ek speel net my natuurlike bol wat ek het en dan meeste van die gaatjies kan ek ook nie onthou nie. So dis flippend lekker vir my. Ja. Sjoe. Ou moet drink op die golfbaan. Hoorie, gaan jy die gas introduce? Nee, voor ons daar kom. Ek meen, laat ons net gou eers sorry, hoe was jou week gewees? Afgesien van ons golfdag, ons was natuurlik by Bibi se golfdag gister, né? Ja, ag, shame, dit was lekker. Hoekom het jy gewaai voor die veiling? Ek het die veiling hanteer. So al die veiling items het ek mos geborg. So hoekom moet ek bied daarop? Jy's reg. Ek meen jy het dit gegee. Sy, maar hy het sy hond, ons gas het ons nou nog hier, hy het sy hond laat opveil gisteraand. Hoor jy hoe special was dit? Dit was special. So daai hond van jou het gegaan vir R2700. 'n 12-jarige Chihuahua, blind en doof. Hulle is so uniek. En wat hy ingegooi het in die pakkie in is, hy het gesê as die hond nou oor so 'n paar maande oorloop, sal hy hom laat opstop ook vir die mense. So hou op om op die episode sê ek het Chihuahua, ek het nie Chihuahua honde nie, dis Yorkies. Maar dis dieselfde pudding aan 'n sous. Dis 'n Chihuahua en 'n Yorkie is eintlik maar dieselfde hond. Hoe gaan dit met jou hond, Sakkie? Ja, baie goed. Nee, Sam, hy is ook nou oud. Hy is heeltemal doof. Hy roel daai kompleks van ons. Hy skyt op al wat 'n buurman se gras is. Het hom maar so groot gemaak. Maar ja, shame, die ou raak maar oud. So ek het sê ek weet hoe weet nie of ek ooit vir jou gesê het hoekom het ek hom Sakkie genoem nie. Nee. As ek vir hom die bal gooi, dan sê ek gaan haal die balsakkie. O, Is dit nie oulik nie? haal die hè? balsakkie. Gaan haal die balsakkie. Dis flippin uniek. Ja, baie dankie. Anyways, ek gaan die gas vir ons voorstel. Laat ek net gou 'n slukkie vat hier. Ek sal nou like om jou intro te hoor, want soos ons berei mos nou nie voor nie, so ek wil nou hoor waarmee kom hy op. So ek het nie voorberei nie, ek moet aan iets dink nou. Okay, so hier is dit. Het jy al ooit 'n afgesien nou van jou ma? Ek meen jy het die oulikste ma. Ja. Het jy ooit iemand anders al, miskien in ons musiekbedryf of enigiets, toe jy miskien op die myn gewerk het, iemand wat jy as 'n ma figuur in jou lewe half ingeneem het en gesê het, weet jy wat, hierdie is my ma. Sy leer my oor die lewe. Ek kan as ek regtig mooi vra borsvoet aan haar. Okay, As so jy, so dis letterlik iemand wat daai ma figuur net oorneem omdat jou ma nie saam met jou op die pad kan wees nie. So dis nou deel van die intro. Dis deel van die intro. Jou doeke vir jou ruil, want ek weet daar was iemand wat jou doeke vir jou geruil het op die pad op 'n tyd. Ja. Shame, toe jy so gesukkel het met daai. So okay, ja, ek verstaan die ma figuur ding in jou geval, maar in my geval ja, ek het nog nie regtig 'n ma figuur gehad nie, want ek het haar nooit as 'n ma gesien nie, want Ja, sorry, hoe het jy haar gesien? Kyk, toe ek by haar begin speel het, was ek so half verlief op haar. Verstaan? So Het sy, het sy 'n boyfriend gehad daai tyd of? Ja, so groot ou. Hy het my ore van my kop afgeslaan het. Het hulle geweet daarvan dat jy bietjie verlief was? Ek dink Barry het geweet, maar ek meen hy het my gevertrou. As ek so Sorry, het jy jouself vertrou? Ja, ek meen ek is 'n oordentlike ou. Ja. Mens mag 'n mooi vrou, hoe kan ek sê, erken? Ja. Erkenning gee aan 'n mooi dame. Bewonder. Jy mag 'n mooi vrou bewonder. En ek meen daai tyd toe ek by haar begin het, was sy nog ook wel nie dat sy is nie nou oud Ja, nie, maar sorry, sy man, wat wil jy nou sê? Maar ek meen ons is 'n Julle is ewe oud. Nee, sy is dan so klein bietjie ouer as ek, dink ek. Maar daar is vir my, ek meen hoe ouer ou word, daar's vir my niks mooier ook as 'n bietjie 'n ouer vrou. En nie weer eens nie dat ons sê sy's ouer nie, maar vir my 'n mooi ouerige vrou, weer eens, sorry, ek sê dit verkeerd, maar 'n vrou wat ouer as ek is. Kan jou baie leer. Kan jou Kom met ervaring. Maar dit weer eens, dit bring my terug na die ma figuur, want wat het jou ma gedoen? Sy het vir jou goed geleer oor die lewe. Miskien nie die goed wat die nuwe ma figuur vir jou Het sou leer nie. sou leer en geleer het nie, want ek dink sy het jou, ons gas het jou baie goed geleer. Ek het baie by haar geleer. Okay. Gaan jy haar voorstel? Dames en here. Dis die eerste vroue kunstenaar vir wie ek ooit gespeel het. Wragtig. Kan ek dit bysê? Jy kan dit bysit. En wat 'n wonderlike ervaring. Jy en 7 jaar saam met haar getoer, Ek was né? lank saam met haar. Ja. Ek meen, sê jy wie's dit? Dames en here, die beeldskone, die nimmerlike, die talentvolle Enrique se ma figuur. Liani May. Dankie julle twee. Hoekom het jy nou eers hier by ons uitgekom? Ag Rikkie, die plaas is mos 2 ure van hier af. Rikkie weet waar dit is. Ja. Hy was daar met, onthou jy, op die plaasfees. Ja. Wat ek ook gehou het daar het hy Natuurlijk. vir Lisa Bronner op die plaasfees het hy vir Lisa My huidige Ontmoet. vrou. Jou huidige vrou. Ja, Is dit waar hulle twee afgehaak het? Oranje Wil is die plaas, né? ek beloof. In die dorpie. Dit was op die plaasfees met Liani May. Ja, What? in Oranje Wil. Ja, en ek het hierso hierdie week, Hammy, ons is al van Sondag aand af hier. So ek's net mooi gemake-up na al die onderhoude van Maandag, Dinsdag, Woensdag. Nou is ek uiteindelik by julle. Soos ek gesê nee, ek moet by Rietjie gaan kuier. Jy en Rikus vra al so lank vir my. En Sonuitjie, my jongste peetkind, is 'n groot sy en Cliffy, haar kerels, groot toe ek praat fans. Toe sê hulle, Tannie Leans, ek het daai nog gekyk van Dozy of daai en daai was lekker, daai was lekker. En, Ek onthou vir Sonuitjie, sy het altyd as ons by jou huidige man Barry, né? As ons altyd by sy ma toe sy nog in Bloem gebly. Ja. Dan as ons nou daar in die omgewing sou, dan gaan slaap ons nou daar. By Tannie, wat was haar naam? Tannie Alta. Tannie Alta. Dan was Sonuitjie hulle klein, né? En dan het hulle altyd so gelag as jy my hare, dit was mos lank daai tyd. Ja, ek het hom die eerste naam gegee, Rietjie Martens. Ja. Dan sy En my die hare krulhare. so, ek weet nie, daar raak sy Getease. verveeld, sê sy ek moet voor haar op die grond sit. Dan haal hulle nou 'n borsel en goed. En 'n En straightener. En haarspray. Nee, ek het Rietjie soos 'n afro gemaak. Jy verstaan? Staan my hare so hoog. Onthou jy Barry? Staan nie goed so hoog. Ja. My hare, Hy dan kry lag hulle. Al oor dit daai hare weer reg kry, dan sê hy, ek moes vanmôre ordentlik stort en 2, 3 keer my hare was. Ja, dit was lekker tye, Rikus. Dit was verskriklik Rikkie, lekker. Ha? 7 jaar. Ek en Rikus het mekaar, ons het in dieselfde kompleksie gebly in die Wilgers. Onthou jy? Ja. Ons een of twee aande oorgeslaap en net daarna toe kry Barry vir ons die woonstel net, of hy meent hy's net bo jou. Selle estate, selle kompleks. Daar's Ja. agterbok van Blerk se huis. Ek beloof, ons het saam in dieselfde Rikus sal party aande oorkom, aan kom kyk saam met ons TV of ons braai ietsie of hy slaap op die bank. Dis en ons het vir 7 jaar het Rikus en ek saam getoer met die Soem en die Meer daar en 7 jaar en Rikus en ek het 5 shows 'n week daar het gedoen met Soem en die Meer. En onthou jy, ons is een keer elke maand by Firkin, die goeie ou dae. Joe, dit was hom lekker. Daai was dan maar legendary. Nou, die eerste keer wat ek saam met hulle ry. Ja. Barry sit nou hier, so ek moet nou my woorde tel. Ek kom maar vertel Rietjie. Nou sit Barry en die klankman voor is 'n Fortuner. Dan sit ek en Leani agter. Nou het ek hulle nou net eindelijk ontmoet. Ja, so is hy nog 'n bietjie ongemaklik. Maar nou ry ons ver, man. Ek kan nie Praat Dit onthou was waar. Upington toe. Nou op 'n tyd sien ek sy raak moeg. Nou vra sy, jy kan my reghelp. Ja. Kan sy net op my skoot? Dis so rukkie lê. Ja, ek sê nee, maar is reg met my. Ja, ek sê net so uur of Maar twee. nou Vra jy net hoe is dit reg met jou man? Wil jy net eers by jou nee, maar man nou hoor? Barry se gesig sien ek in die triespieeltjie ook. Okay, Hy kyk. Nou weet ek nie waar om die hand te sit nie. Sy lê nou hier. Rietjie, ja, die hand het jy so die hele tyd gehou, Ja, so. Nou is ek so. Sit ek nou maar hier want ek weet nou nie mag ek vat hier. Ja. Ek ry so my arm was so seer toe ek daar uitklim. Onthou jy dit? Ai, shame Rietjie. En daarna as ons so saam getoer het, as daar Rikus vir Barry kyk en sê, ag, ek is dan maar lief vir hierdie girl van my, dan vat hy my hand so. Ja, toe later toe begin ek haar O, hand toe vashou. weet jy nou waar om jou hand te sit. Ja. Dan smile Barry net so. Ah, hy is dan nie jaloers. Nee, glad nie. Maar ons het die lekkerste tye gehad, julle, die lekkerste tye. Julle het hierdie land plat getoer Plat daai getoer, tyd, hè, né? Rietjie? Ja. Dit was lekker. Was Nee. julle stout? Was Rikus nogal stout op die pad gewees? Ek dink die lekkerste was ons kon almal goed oor die weg kom. Ons het die pad vir mekaar korter gemaak. Rikus is ons tipe mens. Gemaklik, verstaan jy? Ek kan nie met moeilike mense eintlik werk nie. Nie lelik bedoel nie. Maar byvoorbeeld Rikus sal met grappies, julle twee sal 'n pad lekker kort maak en Rikus het nie. Soos hy sal sê, Barry, vir R1 miljoen sal jy byvoorbeeld kom ons sê 'n persoon se naam se badwater drink. Dis Rikus, sulke speletjies op die ons pad. dink Onthou sulke jy? goed uit. Ja. En dan sal hulle kom Dat's en Barry so. Not a fuck. Wie se badwater, Barry? Ag, ons noem sommer nou maar enige mense. Iemand se badwater. Ja, maar kan jy glo Rietjie het vir Lisa ontmoet. My eerste op die plaasfees met Leani May was om Pep Buurman hulle se plaas buite Oranjewil en dit was flipping koud geweest en daar ontmoet Rietjie, ek het hom Rietjie Martins. Was Lisa toevallig net daar of het sy ook geshow die Sy dag? het ook opgetree. Sy het gesing haar. En daar het Rikus vir haar in 2010 ontmoet. Regtig? Oh, hoe special is dit? Baie. Kan jy glo? So jou skuld dat ek getroud is. Dit is. Ja. Dis jou skuld dat hy ongelukkig getroud is. Ongelukkig getroud. Lekker lag, ou Barry. Ek sou eintlik gelike het om vir Barry ook op die program. Ek dink ons moet voor die program klaar is net vir Barry Asseblief, ook. Hy ja. sit hier sonder 'n hemp, Hammy, asseblief. want dit is warm Dis hier bietjie binne. hoogtyd. Hy sê altyd vir my vinnig, jy moet dit gesê het en dit nê. Vra bietjie vir meneer Hoofseun, hy Kom moet ook ons hier kom sit sit. hom op die So spot. mense wat kyk, ek dink almal, meeste mense het nou al vir Barry gesien of hom ontmoet dalk. Maar die wat nie weet nie, wat graag wil sien hoe lyk hy, gaan Google 'n sneeuman. Daar sê en Nee. Honey Honey. Hy's die hoofkarakters in daai musiekvideo video's. Pragtig. My Honey, kerel, honey. ja. Honey, Honey. honey, jy is my playboy. Boy bunny, hoor En ons Rietjie. Barry hy is die hoofrol. Het hy nie Hy is so die mallet hoofrol. en 'n snor gehad daai tyd? Nee. En dan sneeuman. Hy was iemand wat presentjies gebring Ek het. is soos Ja. 'n sneeuman. Man, op pad na Na jou. jou. Daar sê hy was die Tjoeke kerel. tjoeke paf, tjoeke tjoeke lief vir jou. Hoorie, maar lyk hy nie soos die perfekte ou wat 'n mallet het, want ek en Rietjie, ek het dit nou weggegee laasweek. Hy moet 'n mallet en 'n snor hê. Kyk hier, ons is besig, né? Jy gaan sien hoe gaan Check hierso, kyk hier aan die kant. O, julle groei julle hare Ons gaan nou. nou. Barry, gaan jy dit saam met ons doen? Want almal het mos altyd by shows gesê, is dit jou broer? Onthou Ja, jy? Rikus en Barry, is Is dit jou broer? Ja. Ja, En, julle lyk bietjie na mekaar. Veral hy. Wie wat dit, ek dink dit het baie met ons liggaamsbou uit te waai daai Julle tyd. donker oë, julle donker hare. Donker oë. Ons is albei lekker, ons is fris. En die feit dat julle goed gesteel het by die shows. Ek meen albei saam. Maar nou het jy praat Hammy van shows. Rietjie, ons sal nooit weer daai terugkry nie. Nee, Van die Dinsdag tot die Sondag. Dit het verander. En onthou jy, ons het nooit omgegee waar jy optree nie. Onthou jy Randfontein? Ja. Dit was Impala Lodge of something, Frikkie se plekkie. Ek onthou hom. Onthou jy die aand, die verhoogie is net so hoog, Rietjie. Ja. Nou speel Rikus gitaar en hy het altyd die mooiste harmonies. Onthou my tracks is volledig. Ekskuus. Dan het hy gitare oor Soen en Chiquitita gespeel, altyd te mooi. En dan het hy vir my 'n bietjie BB's ook gedoen wat ek gelove het, nê? En daai aand, Rietjie staan langs my ons op hierdie kort verhoogie. Nou die mense rook nog binne in die venue. Dis lekker tye daai. En hier kom 'n ou op en hy, ja, Rikus, lekker Eliani. En dan hang hy oor Rikus, nê? Terwyl Rikus met die gitaar hang. Julle show nou, nou Ons kom show hang hy. julle. En dan het hy vir my ook beet en dan is hy weer op Rikus. En hierdie Barry, hy is altyd die ou wat moet dinge uitsorteer. Ons Dan nou kom die hy, bouncer. dan haal hy nou vir die ou af en sê, hey, wag nou tot na die show. En dan klim hy weer op en die derde keer toe dit doen, nê? Nou moet julle nou ek en Rietjie kyk maar vir mekaar. Sulke oomblik wat ons sê, wat gaan hier aan? Hierdie ou het nie ore nie. Maar op 'n stadium toe vat Barry hom nie net af van die arm nie. Hy vat hom in hierdie velletjie hier by die hierso die wat noem jou wat jou noem jou Love handles. Daar sê. En hy ou so hard. Onthou hy loop verby ons en vang my mic. Moenie my so choke nie, man. Vir Barry. Moet jy so choky. Ja. Maak Barry En Rikus hak af en hy sê maar jy het nie ore nie. Dis Rietjie gewees. En Firkin ook het hulle die drank nie gemors op Nee, jou kom pedal. kwaad. Onthou ek hoe daar een nou geskop het Ja, met Rikus my is so. vlaks uittrek. Ah, ja, hoorie. Toe stank daar. Van daai hoë verhoog af. Dis Nee, hy was moer so onder, hoog. hy was onder. Ja, maar jy's nou obviously bo op die verhoog en jy trap vir hom af. Ja, toe val hy daar tussen sy chommies en toe kom hul tank hom dan, ja. Ag, Ja. wat sulke goed gebeur. Ja, want maar ons het daarom nie met glase gegooi nie. Nee. Daai voordeel het 'n dousie gekry. Hy is al met 'n glas gegooi, ja, hy is al met 'n shooter glas gegooi. Is, Ja. ja. Maar anyway. Maar hoorie, nog 'n ding wat niemand anders het nie. Dat ek en Rietjie vir altyd sal koester, althans ek doen. Behalwe die baie shows, die lekker saam optree. Waar ook al eendag, okay, kom ek nog gou vinnig. As hoekom jy gesê het moederfiguur nommer 1, almal noem my mamsie. Mamsie, korrek. Ek het 'n sakkie altyd mee. Betapyn is daar in 'n pleister. Ek wou nou Dettol. net by dit uitkom. Daar sê, Okay, hou jou storie. Okay, goed. Hoe lank, Barry, jy kan beaam. Elke show stop ons by apteek. Dis Hoe ken. lank vat sy? Dit kom ons laat. Ja. Nou, As gevolg van die Dis-Chem stop. Hoorie, sy kan nie verby 'n apteek kry nie. Ja, maar En sy kort niks. Sy loop dit so en vat sy iets hier. Maak sy hy, okay, vertel nou van daai medisyne. So daai medisyne is, en dan dink ek, maar en dan sien ek hoor, okay, die whole suites is amper klaar, soos hy sê, dan vat ek maar So weer. dis nou as jy aanby het, hol. O, Ja, die ou hol HOL suite. Ja, Okay. oh ja. En Rietjie, eendag, onthou jy by 'n gasthuis, hier klop hy. Koek koek koek. Hy het in 'n duimspyker. Onthou jy die aand weer die duimspyker? Ek moet nou eers Savlon of Dettol opsit. Toe moet ek vir hom 'n pleistertjie plak op sy voet. Ek sien jy. En die julle maar die mooiste memories, maar om terug te kom na wat niemand van my en Rikus kan wegvat nie, en veral vir my, want ek koester dit baie. Is een aand sê ek vir die mense, ek en hoekom Rikus, iemand vra hoekom moet jy nou gitaar speler? Daai tyd was dit mos nie 'n band ding. Okay, ja, daar was 'n dousie met 'n band en 'n teens met 'n band en Bok voor my, nê? Bok, ja. So hier het ek vir Rikus in die ek sê nee, maar ons maak 'n grappie ek en Rietjie en ons sê nee, maar ons bring vir julle noot vir noot ook. En hy haak af en Johan stem, dit kan nie hier wees nie, maar ek en Rikus is hierso. En dan vra ons vir die mense, okay Rietjie, sê vir hulle hoe begin dit? En dan begin hy met Thunderstruck op sy electric. Hoorie, dan gaan 'n saal vol mense mal. Hulle dink hierdie is beter as kaas hamburgers, nê? Wow, onthou jy Rietjie? Ja, en dan moet die mense ons probeer uitvang. Daar sê, dan sê Rikus, gooi hom. Wat se liedjie wil Dan jy kan hulle nou enige Hulle song kan skree enige song, Daar as ek sê. dit nie kan, dan moet ek moet dit kan speel en ek Daar moet sê dit kan Enrikus, en dan met sy mooi sin vir humor en droë humor, daai gesiggie van hom, as hy nee oom, daai liedjie is voor my tyd, maar dit het maybe een of twee keer gebeur. En een aand staan ons nog so in 'n lekker so 5, 6 songs gedoen, eers in Thunderstruck en toe die res nou. En hier haak Rikus af. Iemand skree toe, nee, trein na Pretoria. En Rikus het ook 'n mic stand gehad, nê? En hier trek hulle, ons onthou die krulkoppie, nê? Die Krusty die Clown. En hy trek los en hy klink nes een van die brieltannies en hy sing ook in hy stemmetjie en hy gooi hom oeh aan die einde. Maar Rikus moet dit vir julle doen. Rietjie, jy Ja, moet hom ek net sal op as 'n- eendag doen. Nee, jy Nee, moet hom maar nou vir ons doen, asseblief, hoor. Rietjie. Hendrik Daai was- kry so lank die gitaar nader. Nee, ons sal nou praat daaroor. Okay. Nee, moenie my so op die spot sit. Hoorie, Rikus het Hammy. Hy klink, die mense het mal gegaan, want hy gebeur op trein. Hy klink net soos daai brieltannies. Hoorie, die Die mense het briels. mal En gegaan daai daaroor. songs, hulle kan enige song gooi. Dis Enigiets. oorseese songs, covers en Hulle het vir hom dan baie keer speel hy. hulle het baie keer vir jou boere musiek ook gevra. Ja, en weet jy, ons maar het begin, enige iets, man. Hammy in die begin, onthou my liedjies het iets van alles ingegaan. Pedestal. Ons het getoer met Rikus en die Fortuner. Omtrent al jou instrumente, Rietjie. Ek het baie goed saamgebring. Hoor jy, dan set ons op, ja, Rikus het alles. Dan, oom, boere, daai boere musiekliedjie. Okay, goed. Hy het 'n concertina en dan speel hy. Hoor jy, ek het hom nou lui geraak. Rarig, Rietjie. Ek pak net 'n mondfluitjie en 'n concertina met gitaar. Hi Rietjie. Die ou raak ouer. Ek Dit kan doen. nie meer so Hy kan nie meer die ander instrumente speel. Ek het nie eens nie, meer dis die gitaar amp nie, Ben. Ek speel deur so kemper. Rarig. Hoor jy, dis gerieflik. ding. Ja. Nee, want Rikus sal Lui gat. dan klim hy agter die pedestal en boerevry het die pedals gedoen. Boerevry. Ja, maar Boerevry, hoor jy maar, onthou ek jy? luister nou die dag daai album net. Ja. Daai eerste album. Haai julle. Hoor jy? Dis hom goud. Dankie Rietjie. Wat was Vergeet- daai wat dis was daai Vergeet My album? Nie. Vergeet my nie. Met Pretoria op en Vergeet my nie en Soen my nie meer Soen nie. my nie meer nie En bel en- bel bel en boerevry. Hè? Daai was Rikus bel my een keer. Nou onthou net was dit net voor of jy het net vir my begin speel. En Rietjie sê vir my, toe was jy en 'n meisie uit of maar Adolf het tog by jou gebly ook. Dis reg. Nee, en nee, jy en Jan Bam, Janeman. Ja. Nou bel hulle my. Basgitaar, hulle Jan huil, Bam. hulle huil op 'n oomblik, maar hulle vertel my hoe hulle nou net gehuil het. Ja. Hulle want die al hulle luister, Kom reën op my 'n somerreën, Maar my huil lief. ons. Dan huil hulle oor Ek die en girls. hy. Hulle Ek huil en oor 'n hy. girl of iets wat hulle Hoor en Losers. Ag, hoor jy, ons het glad nie gedrink nie. Hulle huil oor girls wat hulle nie het nie of 'n girl wat hulle gelos het. Maar dan sê hy, ag, Laantjie of Robbie, jou broer noem my Leonie. Ja, Leonie. Jy noem my Rietjie, jy noem my net Liani of nee, jy het Ja, wat het ek 'n naam? Jaco, noem jy haar nie Jaco? Jaco, Piet, Koos. Mamsie noem Jaykie my. Ja. En ja, of En Wenzel het jy ook mams. Mamsie genoem. So hy sal sê dan ja, ek's ja, Mamsie. Ah, wat is die kans dat ek op 'n ander punt nou? Wat is die kans dat ek ontmoet by Arie Koleski se huis na die album Vergeet my nie? Ontmoet ek die ouetjie, ons gaan Head Over Heels opneem. En ek weet van die Eden manne en ek dink, okay. Jy gaan dit nou duet. Dan gaan nou duet. Okay. En hulle sê julle stemme gaan saamwerk. Ek dink, okay. En hier kom hierdie ou in met hierdie highlights in die hare, nê? Nee? En hierdie geskeurde jeans en hierdie diamond studs. Ek gedink, my pa het regtig gesê daai ou is van die verkeerde kant van die spoorlyn of something. Hy gaan gebliksem word. Ja, as hy My pa het by die eerste, ek het baie voorshows vir Eden gedoen. My pa het reg het gesê, hoorie, wat 'n gatgabba is hierdie ouetjie waarmee jy saam sing. Regtig, my pa het regtig nie begin nie van Jay gehou nie. Gatgabba. Ja, was 'n gatgabba. Ek My hoor al hoe het jou pa dit gesê, ja. My pa het gesê, nee, hierdie ou is 'n rower. Hy het net so, army terme, rower. Hy het gesê, hoorie rower, wat is jou storie? Ja, rower, wat is jou storie? Nee oom, ek is Jay, ek is ek Jaco Du Plessis. En op 'n jagtrip voor of nee, sy bachelors, toe verloor Jay een stad. En toe haal hy die ander een uit. Dirk het ook van Memel, van Platland, het ook gesê dankie tog, een stad het hy verloor, so raak ontslaaf van die Van die stad. ander een. Hoorie, Was hy- maar toe raak julle hierdie power duet koppel. Kan julle glo, ek en die besige mannetjie van Eden. Hè? Hoorie maar, nooit het ons beklei nie. Nooit. Ja, ons sal verskil oor goedjies, maar Jay en Barry het van dag 1 af net goed hier wegkom. Nee. Kyk, waar ons ook al by 'n boereplek is, hulle word aangedra brandewyn en coke en Mamsie is vergete. Dis Barry en Jay, Barry, daar het jy gaan nog hulle. steeds die bottel brandewyn onder die seat as jy ry of het jy opgehou daarmee? Is dit 'n Het hy plan? onder die seat gesit? Nee, daar was altyd 'n bottel in die kar. Daai plattetjies, Nee, ek die kan nie Ricky onthou Lou. nie. Daar in die Fortuner was For altyd 'n daar was emergencies. altyd 'n bottel. Nee, for Ja, maar emergencies. Moet sê, dit eerlikwaar, dit was Barry altyd. Waar ons ook al geslaap het die aand, as die gasthuis 'n stoep het, dan sê hy, nee, Ricky, ry saam met my, dan gaan hulle Spar toe, dan kry hulle 'n drinkdingetjie vir die aand, 'n vleisie en 'n knoffelbroodjie. Dis hoe ons geruil het. Barry het elke aand gesorg as hy, ons het wel geëet by die venue, maar daarna dan braai hy in elk geval. En hy gooi vir hulle 'n brandewyntjie en kokie in, maar ek lag altyd Barry haar het baie mense se vir hom gesê, ou Barry brandewyn. Ja, jy het op 'n tyd toe noem hulle jou Barry, ou Barry brandewyn. Ja, hy het wel Dit is nie 'n goeie bynaam om te hê nie. So, wie ook al 'n borg is, asseblief dink aan Barry. Julle kan kratte aflaai op die plaas, hoor. Hoe lank is julle nou getroud al? Is dit 7 jaar van 2017, maar ons is 20 jaar saam. Is dit al 20 Ons jaar? 20 Maar jaar. wat het julle so lank gevat voor julle getrou het? Nee, Barry wou net seker maak. Sy sê, Dood seker. Onthou, ek was intussen En hy's nou nog nie Ja. Ek was al 7 jaar saam met Rikus op die sideline. O, Barry was natuurlijk. en toe Ricky nou weggaan, toe kry ek vir Jay. Verstaan, O. baie mense kan nou nog nie glo dat ek en Jay nie getroud is nie. Hulle vra altyd wie is Mia en hoekom is Barry nie vriend? Ja, veral na Toe stop my hart. Ja, toe stop my hart. Die mense het gedink ons is 'n koppel. Ken Klaar. jy Toe stop my hart? Ja. Sing hom so 'n stukkie. Toe stop my hart. Toe stop my hart vir jou. Vir jou. Sorry man, was dit reg gewees? Amper by Ja, jou. Ek ken Liani se Ja, musiek, ek my vriend. beloof jou dit. Hy by MC, ek dink hy het vertel, maar ek het net vandag. Ek kan. Hy MC by Afrikaans is goed laser vir eers keer saam met Mentjie. Was hy die MC, kan jy dit glo? Anyway, op die einde moet almal mos nou Afrikaans is groot sing by die finale. Net voor hy waai vir die mense. Nou het hy sy MC maar ek nou sê Ariel is die MC's moet ook maar sing. Maar hoef nie regtig. Maar ek weet eers my mic is aan nie. Nou sing hy Afrikaans is groot. Nou kry Marie die produksie na die tyd wat hy moet meng. Nou kan hy elke ou se mikrofoon mos apart aansit om dit nou te Natuurlijk, ja. meng vir die wat die mense op YouTube nou na te sien. So stuur Marie vir my net sy Sy vocals. Ek sing verkeerd in die Ek eerste gaan dit vir plek. julle moet speel Ek eers. speel dit. Ek sing dit 9 aande in 'n ry. Hy sing tot die woorde vergeet. En dan sing ek Maar die woorde Afrikaans verkeerd. is groot. Ja. Ja. Hy sing van die ooste. Tot die weste, van die suide tot bo in die noorde. Hou ons naam omhoog. Is ons taal omhoog. Hou ons naam Naam omhoog. omhoog, ja. Hoor, jy moet ons dit speel vir die mense. Ek mind nie. Ek meen ek is Ja. dan nie 'n Ons sanger sal nie. hom, ek sal hom 'n bietjie soek en sal hom Ons sal hom dalk vir Henry, ons kan hom jullie stuur. miskien inwerk. Ai, julle. Tussen hierdie program. Maar nee, dit is hoorie, dis al hierdie dinge wat vir my so lekker is, die mooi herinneringe wat ons almal Sê gedeel vir my het. jou gevoel oor Hammy. Hou jy van hom of wees eerlik? Ek dink wat Maar ons lekker moet eerlik Rietjie, wees hier. wanneer ek jou gesien het, maak nie saak waar ons heen gery het, en partykeer het Lisa ook saam gery, want hy is getoer het, nê? Yes. Jy en Hammy, daar's vir my 'n ding in die lewe. Mense wat altyd, jy kan bietjie siekerig wees of deur 'n moeilike tyd gaan of iets, maar as jy altyd dieselfde is, verstaan jy, jy groet. Jy's nie beter as ek nie. Daai stukkie. Oeh, vir my ook. Hammy is altyd die malkoppie. Jou Rietjie ken ek as my Rietjie Martens. Ja, maar hy vuur my aan. Jy weet as ek en hy Hulle by mekaar is. Sê, Rihanna Nel het so ruk terug vir ons by 'n show gesê ek is 'n swak invloed op Rieke. Rarig. Ai, Shan, nou hoekom sal sy so iets sê? Nee, Want dit is waar. Bloot omdat dit waar is. Ja. So dis vir my, kyk, julle ken my nou vir Barry en jy, dis vir my die heel lekkerste ding om te lag Vir my ook. in die Rietjie. lewe. En vir my om mense te laat lag is nog my Maar nog Rietjie, jy was lekkerder. nog altyd flippend snaaks op die Hy is moes. en, Hy en hy is. is so gebore ook. Ja, hy sê So toe ek en hy nou by mekaar uitkom jare terug, toe check ek nee, ons is dieselfde, maar hy step dit nog bietjie up op. Ja, hy doen. So as ek en hy by mekaar is, dis vir my verskriklik lekker. Maar ek bedoel, soos nou gister by golfdag ook, ons het lag die al maak nie saak saam wie ons speel nie. Maar dis lekker. Daar's te veel dinge daar buite wat 'n mens oor bekommer, hè? Dis hoekom ons hier twak praat het. Ja, nee, en Want dis 'n ou net lekker. kan twak praat. En is oor die lekker, wat vir my is dit positiewe lekker, ek weet as 'n mens by 'n plek kom en ek weet Rietjie en Hammy is daar, nou weet ek, dis lekker mense. Ek hoef met Dit julle is net so. myself te wees. Ek het 'n broertjie dood en Rikus het my pa geken. Hy het glad nie gehou van voorgee nie. Hy was 'n stoere boer. Met jou pa het my gelike. Hy het al daai ou kan gitaar speel. Hy kan. Ja. Oh, en, ja. Ja, maar jy sê haar pa geniet. Ja, my pa was hy was die grootste Leonie May fan. Onthou jy Rietjie in die Valdriehoek in die Vrystaat? My pa het by die shows opgedaag met sy XR6 Ford Cortina, daai rooie. Ja. Jy verstaan nie, in Bethlehem, Hammy, en vra vir Rietjie, Kom hy daar aan? dan is hy backstage so besig. Julle verstaan nie, en dan deel hy CD's uit. Ek hou van hierdie ou boet. Hy sharp. Geef hom 'n CD. Daai girl, hey, ou girl, kom ek in posters, dan sê ek hom, "Dad, die goed het geld gekos." Maar Barry, Dan deel hy dit uit. Hy deel dit uit. Barry, Hammy. wat dit was sy kan ons lekker gesels. Ja. Dit kom van haar pa af, Van nee. my pa af en terg Rietjie. Terg Die en terg en gesels. grappe. Ja, Hammy, nee. Maar waar het jy groot geword? Want jy is 'n boerenootjie, op die né? plaas, nee. Ja, Daar waar Daar waar hulle nou nog daar waar steeds julle nou bly. by Bly, ja. Oranjewil. Ja. My mag. Sy's in 'n stal gebore. Nee. die perdestal Special is dit. in Vereniging Hospitaal, maar ek het daar groot geword, Hammy. So Hammies, jy weet nou, maar ek sê nou vir die mense ook en as jy dalk nie weet, jy weet hulle boer, nee. Ja. Nog al die jare. Ja. Ja. Perry is 'n beesboer. Kyk, hulle het vir 'n rukkie toe die singer hy nou in die Kwaai was. begin, toe het hulle Pretoria toe getrek. Maar hulle is terug plaas toe. Ja, in 2020, ja. Hulle het nooit regtig geaard hier nie, wees eerlik. En ja, nee, Dit was Rietjie. lekker as ons nou 'n bietjie gebraai daar in Magalies Kruin. Maar jy's reg, Montana, Montana. Magalies skryf, ja. Hulle het naby Bernard gebly, hoor. Hoorie maar boer jy self nou? Is jy self of is jy meer in die kombuis maak 'n beskuitjie? Groentetuin, Miami, ja, as Hans Kalers en Hans Lammers is ek gee oggend en elke 2-3 ure gee ek melkies. Gee jy self? Ja, Ja. self. En dan gee ek hulle name en word hy kwaad. Temba, Tembisa. Ja, want Ek hy het, weet hulle moet geslag word. Ja, En Barry byvoorbeeld nou, wat doen hy nou alles op die plaas? Alles. Rietjie, hy help, jy weet, en hy maak bale, sny veiding, maak bale. Ja. Hy maak die drade is 'n storie by ons. Jy verstaan hoe ry mense deur daai teëls dat ding daar nog steeds Nog nie. steeds. Barry en hulle dan span hy nuwe kampe. Dan sit 'n nuwe krib insit. Al daai dinge. Maar is daar nie 'n beeste doseer. chevron bordjie nie by daai kruising nie? Julle moet een opsit. Maar jare terug, toe kom ek ook by 'n kruising. Jy weet mos daai chevron bordjies met die. Ja. Toe dog ek is 'n bus toe oortyd gekom. Toe sê ek ook deur die draad. Rietjie. Baie mense. Flikker aan regs verby. Ja. In sy moer. Oom Callie wat oorlede is van Oranjewil, het een aand vir hom gesê hy het gedink is 'n bus, daai bord, toe vat hy die Osteel Toe vat hy hom verby. Hy sê flikker, daar gat hy. Sê maar hoekom ry die bus so stadig en ek fucking slaap. Waar is hy? Hoorie maar. Hoorie, ons het gepraat oor daai Rietjie het mos hier per ongeluk 'n ongeluk gehad hier op die. Want dit was van een van jou gigs af, né? Ons was by Furken die aand. Ja. Was ons Ons nie? was in Boksburg by daai waterval. O, daai slides nie. Hy daai plek. Ja. Ons het daar gekyk. O, okay. Ja. Ja. Maar Toe het Rietjie se wiel, jou wiel het mos gebars. Nee, ek gaan eerlik wees. Ah, mense is nie skaam oor jou verlede nie. Nee, ek het gedrink daai aand. En toe het ek per ongeluk, gelukkig net ek, niemand anders betrokke nie, het ek self 'n ongeluk gemaak. Het jy al jou pedalsteel gekry? Ek het hom nie. Hy het mos in 'n ander oom se erf gelê. Hy's oor sy muur, vra vir Barry in sy kar. Maar anyway, nee, alles gesort, gedane sake. Wat bly jy's nog hier, hoor. Maar Bly ja, is gesond. ons het lekker tye gehad. So dit's net om te weet hier sit ons Ag, dis ook al 20 jaar terug. Dit Maar is anyway, ja, ek en hier sit ons nog steeds julle en as ek nou terugdink dan sal ek Rikus, ek sal dit weer doen, hè? Maar kom ons doen dit weer. Hoorie, dis wat julle moet doen. Ja. Ek sal my loopbaan opgee. Hou ek op sing en Nee, dan wie jy begin ons waartoe weer. gaan as ons het in elk geval nou net daaroor gepraat. Ek het 'n vergadering met Liani gehad voor ons hier na jou toe gekom Rikus, het. ek het 'n En? plan. Wat? Vir 'n oorseese trip, maar ons Daar gaan nie land nog nie noem nie. Die vrou wat ek mee besigheid doen, Zimbabwe. ja, sy ja. Ons Julle gaan Zimbabwe plat toer volgende jaar. Harare, Victoria Falls. Julle gaan show vat. Okay. So daai vrou waarmee ek nou so 'n bietjie baie gesels deesdae, nê? Okay. Nou die land, kom gaan ons nie soontoe nie. Kan ek vir jou Ek en jy sê? sou daar met die country storie Maar gewees het sê daai tyd. vir haar, ek wil kom. Liani, Dit sal lekker Kan wees. ek jou sê ons kry boodskappe van Amerika af elke liewe week van mense wat twak praat As kry. ek jou kan sê hoeveel mense tag my week. Ja, het ek dit nou weggegee in elk geval. Okay, ja, wie van kan maar Amerika ja, af. toe maar. Die VSA. Maar, Nee, mense tag my elke week met nie net met twak praat nie, met my video's, ag my musiek. Maar dink jy Dan ons ry hulle trekker of hulle, jy weet, hulle boer daar. Ja, maar dink jy ons moet bietjie daar's so net sê daar's 40, so net Bridget sê daar's so 40,000 mense in en om of daar was sy nou is. Sê vir Hammy, ons is mos by dieselfde agentskap. Ja, Is jy gelukkig by hulle of nie? Ah, Ja. Dis waar die meeting gaan, sorry, ons is gefire. Ja. So kom ons reël 'n ding aan mense, weet jy hoeveel mense in Amerika kyk nou die. Rara. Laat weet ons of julle wil hê ons moet Amerika En waar in Amerika? en waar boer julle, waar werk julle, wat doen julle, dan reël ons dit en dan gaan Barry saam of nie. Ja, hy en Lisa moet dalk maar bly. Ja, ek dink ook so. Laat hy hier kom bly by Lisa. By Lisa, ja, hier. Net Ja, ek en man. jy. Net ek en Rietjie gaan. Wil jy saam? En miskien moet ek en Bernice saam gaan. Dis ons Hoekom jy en eintlike Bernice? Hoorie. Waar is jou vrou, hè? Nee, dan trek Vuilbek weer Bernice by Chandra en my vrou. En dan kom ons noem dit die swinging tour. Die VSA swinging tour. Ja, maar Rietjie, dis 'n plan. So net het nou, jy weet ek het nou 6 songs wat nou uitkom van nou tot Desember. Ja, ek wou jou né? nou net vra oor En dit. Sonet, Sê bietjie vir ons. WhatsApp my elke dag. Hy het nou al so gelag dat ek vertel het van Sonet se Gee my jou hand. Hou sy hand vas. Daar's hy. Ja, sê Jou vir ons ma. bietjie van jou liedjies wat. Dis joune wat uitkom. Onthou jy? Vanaand sing Elvis, jy gaan van hom hou Rietjie en dan hier in die hemel. So watter twee is nou uit? Is al? Joune Yes. en jy speel met 4. Dis reg. Dis En alles so Sonet daar wat kom skryf. nou nog? Nog 4 uit voor die einde Desember, Is dit ja. elke Vrydag? Dis elke Vrydag van 11 tot dan, So ja. môre, hoor. En Môre dan. Het jy 'n naam vir die EP al of nog nie? Wat kan hulle search? Ek sal onder sy het mos daai stormloop, daai 100 liedjies wat sy doen. Ja. So Dusty Dixon doen ook O, ek twee. verstaan. Sy almal doen wat sy nader doen 'n liedjie, maar as sy vir my stuur dan sê ek nee, ek like hom, stuur maar nog gaan. That's it. Ek gaan hom opneem. So Rietjie, daar kry ek nou uiteindelik my EP onder die stormloop projek, Maar ja. dis mooi. Ek love it. So kom ons doen nou Amerika. Ek gaan 'n bietjie met Sonet praat, dan doen ons 'n Amerika enetjie. Ek wil so Love daai. ek sê wel my groot droom nog is om daai tyd toe jy die program saam met Junita gedoen het, die country ene. Ek wil so graag net bietjie sien hoe lyk Texas en Nashville. Was jy nog nooit in Amerika? Nog nooit nie. Dis Hoorie, al. Ek wil net daai ene Ek het dan doen. die voorreg gehad. Ek was nou al Nee, ek was net twee keer. Maar ek het nogal ek was by baie plekke. Regtig, Yes, ja, ek sou jy wil was. sê, Julle het in daai bekende plekkie geshow, daai die Blue, wat is dit? Bluebird Cafe. Ons was Bluebird daar, ja. Daai ene wat in Nashville is, nie? Ja, ek beloof jou. Ek sal love. Ons was in byvoorbeeld Bring daai foto op hier. Wel, ek was al oral. Texas, Miami. Ag, Wat is die Nashville. niceste, Rietjie? Welkom Nee, Rustenburg. Kan ek jou iets sê? Dis baie moeilik om te sê wat is die naaste want soos New York. Ek is net in verwondering as ek daar loop. Ek kan nie glo hierdie geboue wat ek sien nie. Maar Obviously so hy het nou daai stadsgevoel. Nashville is nou weer, as jy van country musiek hou, gaan jy lewe daar. New Orleans het ek net so geniet. Is bietjie vuiler plek. Jy moet maar daar mooi kyk, jy weet wat jy doen, maar nog steeds elke plek, Texas natuurlik. Elke Ek plek is sal dit uniek. love, love, love. Was jy al in Amerika? Ek was in Las Vegas gewees. O ja, dis al wat hy al was, nee, hoorie. Hy kan niks Was jy regtig in Las Vegas? Hy was in Las Barry. Vegas. Ek het in Kanada gebly vir 'n jaar. Toe het ek soontoe gegaan. Barry. Vegas toe. Hy en sy broer, dis nou nie Robbie nie, Franny was daar. Hulle kuier toe nou so die aand. Het jy met 'n ander vrou getrou? Nou ek weet nie of julle weet wie se Wayne Rooney nie. Ja, Wayne? Rooney, die bekende sokkerspeler. Ja. Hulle het hom in die straat raak geloop. Met hom gechat, alles. 4 uur die oggend in Hulle Vegas. kan nie regtig onthou wat hulle vir die ou als gesê het. Hy het gewaai en die volgende oggend toe besef hulle het nooit 'n foto saam met Nooit 'n foto geneem en ek het vir 20 minute met Wayne, ek het vir hom 'n bier gegee, want ons het so, jy kan daar enigiets doen in Vegas. 24 en 4 uur die oggend stap ons daar in 'n 7-Eleven en of iets, koop bier, stap uit. Hier staan 'n groepie mense en ons stap, is Wayne Rooney, sy vrou, bestuurder, so twee pelle, en ek praat vir 20 minute met hom oor hoe great is Johnny Wilkinson. 'n World star. Ek sê Maar nie 'n hoorie, woord vir hom oor sokker nie. Ek praat rugby. Maar kan jy nou imagine, ons almal het nou al Hangover gekyk, die movies. Dis mos in Vegas. Ja, daai rowwe wat die pelle mos nou in Vegas is, maar jy, Hammy? Ja, ek het so 'n bietjie van 'n Maar kan jy nou Hammy in Vegas imagine? Wie is hier so? Daai plek sluk vir jou in soos jy nie kan glo nie. Maar jy het nie met iemand getrou nie, Hammy. Nee, ek het daar met die ou se naam is Gerard. Jy lieg. Ons sien hierdie Hammy. Kan hy so baie nonsens praat? Nee, hy kan. Wie het hierdie twak praat uitgedink? Was dit Hammy? Ons twee op saam op die toilet wat ons Maar Rikus, mekaar doen julle dit FaceTime. regtig in die oggend op die toilet? Ek beloof. En jy en Bernice? Doen Ja, julle nie ja. Dis dan in die kontrak wat ek vir jou gestuur het, die Jy hoor, oggendmeetings. ek hoor hoe sy piepie in sy ore, ek hoor. Die verskil is net ons poef. Ons sit en poef. Julle is ook al lank vriende, nê? Nee. Baie jare. Onthou, ek het nou jare terug voor hy. Hoe lank is ek nou al by Vocal Events? 11? 10 of 11 jaar, Alright. ja. Maar voor, 12 jaar, van 2013 Dis af. reg, 12 jaar. Nou en nog voor dit, onthou ek, vir Robbie ook gespeel, jare terug. Ja, ek En hy onthou. ook. En so ons het al daai tyd saam getoer. So ons Ons ken was mekaar al, ook saam in 'n band, hoor. Ja, ek onthou jy om was in Robbie se band. Ek onthou jou, Hammy, Ons maar ken mekaar hierdie jaar 20 jaar. Regtig, Van, want ek het 2005 by Robbie begin jol of iets. Maar ek was die eerste vrou saam met wie jy getoer het. 5 shows 'n week en vir my gespeel het, nê? Nee. Ja, en op daai tyd toe het jy so besig geraak, toe het ek omtrent net vir jou gespeel. Jy het, ja, Ek het nou en Rikkie, dan vir Teens gespeel en vir Bok, maar baie min. Hoe het hulle gevoel toe jy vir my begin speel het, Rikkie? Nee. Hulle het het gedink, dit "Ah, gelike." sy steel hom, sy steel hom." Nee, hulle het dit gelike. Onthou jy Want toe hy was op aanvraag daai tyd. Ja. Ou Baie erg. Teens was baie lief vir jou. Baie. Ja, hy was hy het altyd baie lief vir jou. gelag. Weet vir my, en as ek vir Teensie gesien het, ja, want ek nou dag sien ek seker weer vir Barry, ek mis ou Teensie. Ja, mens doen. Mens doen kwaai. Daar sal nooit weer 'n Teens wees nie, nooit weer so vocal wees nie, maar ek moet vir julle sê, as ek so aankom, ek het op 'n stadium het ek myself aangeleer, as ek die naam van iemand nie onthou, dan sê ek hallo my vriend of hallo vriendin, nê? Maar baie keer bedoel ek Hammy my vriend, bedoel ek my vriend regtig omdat jy my vriend is, of Rikkie my vriend, nê? En as ek vir Teensie sien, hallo my vriend, dan hallo vriendin. Onthou hy diep stemmetjie, hallo vriendin. En ek het hom altyd so gespot dat hallo Teensie, sal jy bly. Hy voetjie in die arm en dan lag hy en sê vriendin, jy soek Paxlaan, hè. Dit was, ag, ek mis daai man kwaai. Dit was Barry en Rikkie se groot bel daai Ja, ek was baie lief vir hom. Baie, ja, nee. Hoor gou, ons gaan met jou speletjie speel. Ja. Ja? Nou, ek gaan twee goed van Hammy sê en hy twee van my. My sê verseker of onseker. Ja. Jy ken dit mos. Moet ek begin? Ja, begin jy. So Hammy, toe hy 21 jaar oud was, vir sy 21st, het mens mos 'n tema. Né? Nee? Ja. Kyk vir my. Nee, ek kyk hierdie homie se gesig. 21st, wat 'n nagmerrie. Nee, kyk, okay, maar hier kom dit nou. Soos Ek gaan hom eers nooi vir my afterparty, die niks pas so. Vir jou begrafnis eers. Nee, almal welkom behalwe Hamilton Wessels, asseblief. Keer hom by die hek. Nee, ek spot dit homie. So sy 21st, sy partytjie het 'n tema gehad. En die tema was nudiste. Ag asseblief. Is almal kaal? Oh, not a Okay, tikkie. verseker. Ja, maar ek kan glo Hammy hol daar kaal nou. Okay, verseker of onseker? Ek weet nie so. Was jou ma en jou pa daar? Nee, dit was net die pelle. Net my Net ouma en pelle. oupa. Okay. Jy lieg. Nee, Jy net lieg, pelle, hulle was net nie daar. pelle. Nee, jong klomp. Sy tema was nudiste Nudiste. op sy 21st. Verseker. Okay? Jy is 100% verkeerd. Ek wou gesê het, Onthou, ek het eers puberteit geslaan op 22. Dan sou ek definitief, maar Ag, 21 het ek maar nog 'n baie Annie, klein pipietol gehad. enige iemand sal dit glo. Maar dis die doel van die ek vang die mense nog. Hoorie, maar ek Ja. is nogal gemaklik in my eie lyf. Ek mind nie om kaal te Ja, want Abby, Maar, ons moet een episode 'n bietjie kaal doen. Hoorie, dit sal Saam met special wie? wees. Nee, maar jy trek dit plakkies aan. Ons moes dit eintlik vandag gedoen het. Dit sou eintlik nogal Ja, nice gewees het. hoorie, wie is iemand wat nie in die bedryf nee, wat was hy man wat was so kaal in die nudiste kamp gebly het? Hy Beau was mos- Brummel. Leef hy nog? Ek dink nie so, ek kan nie onthou nie. Nee. Was dit nie Lucas Marie nie? Okay, mams, hier's my vraag aan jou. Okay. So ek wou gevra het, ek meen hy was verlief op jou, maar ons weet dit is verseker. So ek meen dit toe julle o, saam Rikus, getoer het, ja? ja, so dit gaan ek nie vra nie. So daai tyd het julle nog met CD's getoer, né? Ja. Nog CD's verkoop by die show, soos jy sê jou pa het CD's. Ja. En op 'n tyd toe hy mos nou die bakkie rol, Ja. toe het hy sy bakkie was nie Shame. verseker nie. Is ek reg as ek dit sê? Nee, hy was verseker, hulle wou net nie uitbetaal. Wou net nie uitbetaal het nie. Maar Rikus was alright geweest. Dit was al wat saak maak. Hammy, julle ouens, ek het my gaai afgeskrik toe Rikus Ek was jonk. Ek was jonk. Ja, maar Rikkie, Don't judge me. Jy's hoorie, hy het baie erger Don't gesê. judge Ja, me. daar's hy. Don't judge, Judge me Rikus. because I'm beautiful. Ja. Okay. So hier is die vraag. Hy het ag, ek weet nou nie hoe om dit te sê nie. Want ek dink dit gaan nou 'n situasie veroorsaak, maar hy het van jou CD geld gesteel Ja. daai tyd by 'n paar van die shows om van sy uitgawes te dek. Verseker of onseker. Wel, Barry het met die CD geld gewerk. Ek weet nie of hulle brandewyn na die Barry Brandewyn, hy kan niks onthou nie. Nee, ek sal nie dink Rikkie het by my geld gevat nie. Nee, Onseker. onseker. So nee, hy's verkeerd. Ek het nooit geld gesteel nie. Barry het wel as hy dronk is my geld gegee. O, Het hy regtig? En dan was hy uitgepaas. Hoorie, daai Barry met 'n dop. Hy loop terug plaas toe, wil julle maar net sê. Jy het die geld gesteel, Barry het die geld Barry gesteel. het ja. Nee, okay. Nee, okay, jy 2 uit 2, wel gedaan. Of het jy die eerste een gesê ons? Nee, ek is een verkeerd, een reg. O, Ek het okay. regtig gedink jy kan vir 'n kaalnaler gaan. Ja, maar dit sal my 40ste verjaarsdag wees. Gaan ons nou dus dat jy en Maar Barry is wanneer ja, genooi, wanneer hoor. is jou 40ste, Hammy? Einde volgende jaar. Is dit volgende jaar al? Volgende ek raak nou 14 November 39. Volgende jaar 40 dan gaan ons lekker kaal gat by 'n venue wees ons almal. Ja. Okay, hier's my tweede een van hom. Asseblief. Jy weet hy was in Kroonstad mos. As Ja, jong kind. ja, Ja, hou vas jou matras want 'n vos jou boetie se Ja. songs, ja. So toe hy in standaard 5 was, is mos nou graad 7. 7, jy's reg, Toe Rikkie. was hy prefek gewees. Wat? 'n Prefek. Sorry, wat? So dis onseker. Maar jy sal al die reëls breek op die, in die skool. Ek kan dit nie glo nie, Abby. Ja? Ja, wat is die antwoord? Verseker of onseker? Abby, 'n prefek. In die laerskool. Ja, standaard Ja, want dan vyf. is jy almal se pel. Verseker. Nee, ek was nie. Was jy 'n prefek nie? in die laerskool. Ek was geskort, ek en Jody Rose. Was jy geskort? Ek nee, luister, ek en Daai Jody Barry kan Rose. lekker lag, Harrietjie. Ek en Jody Rose, Earl Rose wat vir die Bokke gespeel het, Ja. sy broer was chommies en ons was padpatrollie, so jy het so half trials om 'n prefek te raak. En toe het ons oopgemaak toe daar karre kom en daar's kinders oor die straat en toe skors hulle ons. Niemand het gelukkig seer gekry nie, maar dit was nogal 'n commotion. Rietjie, Is jy nie bly was jy saam met hom? Hoorie, maar ek was hoërskool prefek, hoor? ek was ook hoërskoolprefek. Ja, strand Maar hoër. Jy Rietjie, was jy ook hoërskoolprefek? Ja, hoërskool. Ja, ons almal ja, was dit ontneem in die laerskool en toe is ons ja. Okay, so Ja, hierso laaste vraag gaan Hier is die gesê. laaste vraag. So jy weet hy en Adolf Ons het saam in die meentuis gebly, saam ja. in die meentuis gebly. Ek weet ook nie nou nie om hierdie te sê nie. So Wat wil jy vra? As hy eers so begin. Ja, hy kruip uit. So daai tyd het Adolf ook mos 'n meisie gehad net voor hulle twee uitgemaak het. Want hy het 'n meisie gehad wat so sy hart so heavy gebreek het. Ja, O, ja. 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 So die rede hoekom Adolf en sy meisie uit is, is as gevolg van Rikus. Verseker of onseker. Nee, dis nie van Rikus. Ek gaan nie verder uitbrei nie, maar dis Was as Rikus gevolg die van Rikus. Was Rikus die oorsaak dat hulle mekaar uit is? Ja. Was sy verlief op Rikus of something? Ek gaan niks Nee, sê nie. onseker. Ek dink nie Rikus was betrokke by daai storie. Ek hoop nie so nie. Onseker, jy's reg. Nee. Jy het hom een reg. Dankie, Erikie. Maar hoor, julle kan so baie twak praat. Mens weet nie wat om julle lieg verskriklik. Okay, Ons moet begin ware stellings gee. Sê vir ons iets van jouself, laat ons nou 'n bietjie kyk of Ja, of ons jou ken. Goed, iets van myself. Jy kan jok of die waarheid praat. Goed. Verseker het vroeër vanjaar uitgesit daarop om saam te vier aan ons taal wat 100 jaar word. Hulle het toe besluit om saam met die publiek en 'n paneel van kenners soos Early B, Sonja Harold, Koos Kombuis en Karen Zoid 'n nuwe Afrikaanse verjaarsdagliedjie te skryf. Die taak was so groot en belangrik dat die Piesangskille en Tashay toe ingespan is om te help skryf aan twee nuwe liedjies en nou is die tyd om te stem vir jou gunsteling tussen die twee opsies. Natuurlik is daar ook 'n lekker prys op die spel vir jou om deel te neem. Indien jy gaan stem op www.verseker.co.za/onsverjaar, kom jy in aanmerking om 6 VIP kaartjies vir Afrikaans is Groot Pretoria te wen met alle kostes gedek deur Verseker. Gaan stem vandag by verseker.co.za/onsverjaar vir jou gunsteling verjaarsdagliedjie om deel van geskiedenis te wees en ook jou kans te kry om daai 6 VIP kaartjies vir Afrikaans is Groot Pretoria te wen. Waarvoor wag jy? Wat kan ek vir julle vertel? Ek het daai tyd met die Soen my nie meer album was ek in Sun City toe hulle die toekenningsaand gehad het vir die beste verkoper By Samas. By die Samas, ja. Ja. Soen my nie meer. Was ek die eerste kunstenaar wat dit gewen het of was daar ander kunstenaars voor my gewees? Wat die Topverkoper topverkoper gewen het. Ja, met Johan Vorster se Vergeet my nie en Soen my nie meer nie. Was ek die eerste kunstenaar in ons bedryf? In die Afrikaanse In bedryf. die Afrikaanse Ekskuus, bedryf? ek gaap so, Dis hoor. reg, nee, jy kan, Rikkie. Ja. Ek gaap. Was ek die eerste kunstenaar of was ek nie? Ek sal Wie was sê eerste? Leon Schuster was voor jou gewees. Ek sê jy was die eerste een. Okay. So ek sê verseker, hy sê Ek sê onseker. onseker. Nee, ek was die Sorry, ek wil nie af eintlik daar dit gesê het nie. Ek Nee, moet dit het sê. gedink, nee, maar ek bedoel, ek het nie gedink wat om vir Jy jou was te die vra tweede nie. een, nee. Ek was die tweede een. Was Bok eerste? Nee. Raai weer. Wat ek bedoel, hier kom die bokke. Ek het gedink hy was nommer 1. Leon. Leon het topverkoper daai met die bokke, hè? Ja. Wie Nee, was dit? dis Pampoen, Steve Hofman Pampoen. Toe wen hy Sama. Die topverkoper, hy wat hulle moes edit, ag O, ja, ja. audit en al jou sales moes kyk. Was dit regtig so? Ja, My en ek was nie in Sun City nie. Jy was al Ek was al daar. Paulo en Jay het my toekenning gekry. Ek was 'n marchant aan die kant ek en jy was 'n marchant. Maar ek in onthou jy Appington. het hom gewen, Ja. maar ek ja. En alright. na So jy's reg. Ja, Baie geluk. daar Baie sy. dankie hoor. Daar verloor ek vir die eerste keer. Jy skuld my 1000 So ek is die eerste vroulike wit kunstenaar wat hom gewen het. Ja. Na my is dit Bok met Afrikaner hart. Toe sit Rihanna met Tweede Kans. Tussenin is nog ander kunstenaars, nê, nee, met die Wraggies. jare. En laaste was ou Teensie met Roeper. Het hy hom gewen? Hy het hom gewen. Ja, Tof, jy's reg. daar sê, dis die klompie julle. Ek het gedink, hier kom die bokke. Nee. Ware song, nee, hy sou nommer hy sou daai Maar hoorie, dis so lank terug. Ek wonder of daai tyd al Samas was, to be honest. Met Leon se tyd nou. Met Leo, dis 95, jy weet. Ja, dis waar, Ek dink amper nee. ja was so awards om eerlik te wees. Dit was daai tyd Masa. Dit was net anders omgedraai. Ma se hare. Die ma se hare. Hoorie mams, ons is verskriklik lief vir jou. En ek vir julle tweetjies. Julle is Ons twee sê vir manne jou name. dankie dat jy was. Vat gou 'n sluk in daai versekerbeker. Wat is daar? Nee, jy moet sê wat Ek het daarin vir jou is. 'n konkoksie gegooi daar. Jy kan raai. As jy reg raai, kan jy dit as jy reg raai, moet jy dit down. Nee, as jy verkeerd raai. Nee, ek check. Dis 'n harde koel brandewyn. Dankie. Hoorie, cheers. dis die eerste een wat dit reg het. Net omdat jou man Barry brandewyn is. Ja. Cheers julle. Dankie mams. Dankie Dankie julle. dat jy was. Love We love julle. you. Big Love you. time, hoor. See you soon. Dankie. sien Soena Rikus, want jy soena nie meer. Okay mamsie. Dankie julle.